Welkom bij Faris Online Kerk. Julle, ek praat met julle vanoggend hierso vanuit my agterplaas. Julle kan seker hoor hoe sing die voeltjies in die agtergrond. Vanoggend wil ons welkom sê vir Damien Sharp wat ons Pinkster reeks kom inlei. Sy tema vanoggend is die Heilige Gees, retro of relevant. En julle van môre aand af elke aand om 7 uur tot donderdag aand gaan ons 'n kort Pinkster oordenking hê oor die noodsaaklikheid van die Heilige Gees in jou lewe. En dan gaan ons ook geleentheid gee vir gebed. Ek is vooral opgewonde oor gebed julle, want dit het so wonderlik gewerk met ons hemelvaartdiens en ons gaan op presies dieselfde wyse dit doen, dat jy gaan op die public feed kort sinnetjies skrywe en wat so lekker is, is jy lees wat iemand anders skrywe en dan raak het sommer ook jou gebed. So ek wil vir julle uitnooi hierdie week, van maandag tot donderdag aand af, elke aand om 7 uur, kom skakel by ons in, hier so by Faris Online Kerk, en kom deel in ons Pinkster reeks, sowel as om lekker saam te bid. En dan julle, ons Pinkster feest is volgende Sondag om 9 uur, en by daardie geleentheid gaan ons ook nagmaal gebruik. So ek wil vir julle vraag, kry so lank in hierdie week julle nagmaal goedjies reg in julle gesinne, en dan vier ons groot feest volgende Sondag. Julle, kom ons gee oor vir Rihanna wat vir ons die afkondigings gaan doen en dan kan ons lekker praise and worship. Geniet die diens. Goeiemôre Faros. Kan julle glo dat ons is vandag op dag 59 van hierdie inperking? Die tyd het so vinnig verbygegaan dat ek kan amper nie glo dat ons al by 'n volle 2 maande van inperking is nie. Maar in hierdie tyd het ek bewus geword van die gebruik van sosiale media en hoe ons dit tot voordeel kan gebruik. Ek het gesien hoe kinders danslesse oefen op 'n Zoom-vergadering en al die mamas wat kinders het in die huise wat huiswerk moet doen, weet ook hoe voordelig dit is vir die kinders om online klasse te kan loop oor die internet. En dan natuurlik ook ons wat sosiale media gebruik ook vir ons online platform vir ons preek, ons eredienste elke Sondag. En hoe wonderlik is dit nie? So, daar is nie net sleg oor sosiale media nie, daar is ver, ver meer goeie goed van dit. Kyk nou maar byvoorbeeld na die Mighty Men konferensie wat gister uitgesaai is en hoeveel mense dit in die gemak van hulle huise kon sit en kyk. En ons as vrouens kon dit saam met ons mans gesit en kyk het en was dit nou nie baie lekker voorreg gewees om dit saam te kon gedoen het nie. Terug na vandag toe. Die afkondigings, ons verjaarsdag vir hierdie week is vandag verjaar Rianey Gerber en volgende saterdag verjaar Aiden van Niekerk. Baie geluk julle twee met julle verjaarsdag. Ons glo en vertrou dat dit regtig 'n baie lekker en 'n spesiale dag vir julle gaan wees. En dan weer julle, vra ek vir julle om vir ons bietjie afsondering selfies te stuur, soos wat ons dit noem. En ek wil julle uitdaag om in hierdie week vir ons funnies te stuur. Prettige goed wat julle doen, snaakse goed wat julle doen. Neem dit af en stuur dit vir ons. Dit is so lekker vir ander mense, ander lidmate wat dan op sosiale media, veral op ons Facebookblad kan sien al die lekker snaakse goed ook wat ons doen en dit bring ook so net so 'n bietjie ligter kant aan hierdie inperkingstyd. En dan soos wat julle weet, is dit Pinkster volgende week en ek sien uit daarna om vir julle elke aand by Pinksterdienste te sien en mag dit vir julle ook 'n baie geseënde tyd wees wat voorlê. Mag julle 'n baie lekker dag hê verder en baie sterkte vir die week. Goeiemôre Faros. Ons is so opgewonde oor hemelvaart dat ons dit sommer 2 weke lank vier en ons maak video's en prentjies en saam met hemelvaart se mooi wolk waarop ons wag. Bid ons ook nog steeds vir reën. Ek wil asseblief almal nooi om saam met ons te bid vir reën en die storie van Elia te lees en laat ons almal uitkyk vir daai wolk so groot soos 'n man se hand. En dan het ons ook die kinders uitgedaag om vir ons 'n video te maak oor lig jou hande na bo, sing haleluja. Jou hande na bo, sing haleluja. Amper soos dit. En ons kan nie wag om almal se video's te kry en dit aan mekaar te sit en vir die wêreld te wys hoe wag ons vir Jesus om terug te kom op daai wolk om ons te kom haal met. Tannie. Ja, Chan. Kan ek ook deelneem asseblief? Ja, natuurlik, enige tyd. Ja, hande na pa. Almal. Goed, pa,
Faros mooi bly en laat julle liggie skyn. Môre julle, hoop dit gaan nog goed met julle in hierdie tyd van lockdown en onsekerheid. Ek hoop en ek bid regtig waar dat in hierdie tydperk van Hemelvaart en Pinkster en die uitstorting van die Heilige Gees dat julle regtig waar die Heilige Gees se teenwoordigheid net ervaar en ek bid dit vir een en elk van julle. Vanaand nooi ons julle almal uit. Almal, oud, jonk, wie ook al. As jy wil graag weet wie is die Heilige Gees, vanaand gaan ons dit op Optika op Zoom bespreek. Almal is welkom. Ek het die link in die Faros nuusbrief gestuur, maar as jy dit wil hê, kontak my op WhatsApp en dan gaan ek dit vir jou stuur, want ek wil regtig waar hê jy moet daar wees. En ja, ek sien uit om vanaand met julle te praat. Geniet die diens.
place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Hallo julle en welkom by die Faro's boodskap. As jy nou net ingeskakel is, my naam is Damien Sharp en ek het die voorreg om vandag die boodskap te bring by Faro's en ons kop vandag af met Pinkster. Ek het met oom Andre gesels en ons is baie opgewonde oor hierdie Pinkster reeks en hy het vir my die voorreg gegee om dit af te skop, so ek is baie opgewonde daaroor. Dit is 'n opwindende tyd in my leeftyd en in my lewe. Alhoewel ons in hierdie krisis van die virus is, is daar baie goed wat in my lewe gebeur. Ek en my verloofde het 'n plekkie gekry waar ons gaan bly na ons trouheid en ons is nog sterk besig met troureëlings en ons gaan nog deur al daai fases wat baie lekker is en ons is saam baie opgewonde daaroor. Kan julle glo dat dit al 'n maand is vandat ek laas gepraat het by Faro's? Ek praat so een keer 'n maand by Faro's en die tyd gaan so vinnig verby. So, my titel vandag is Heilige Gees dubbelpunt retro of relevant. Nou, as ek sê retro, praat ek van 'n baie ou mode. Julle sal dalk daarvan onthou. So, die titel sê eintlik, is die Heilige Gees nog relevant vandag? Of is die Heilige Gees oudmodies? Iets wat ons nie regtig meer gebruik nie. So, met al die wonderlike wetenskaplikes en die wonderlike mediese dokters en die tegnologiese mense en al die kennis wat ons het vandag, is dit regtig nog nodig vir die Heilige Gees? Jy vra dalk vir jouself daai vraag so nou en dan. Was die Heilige Gees nie dalk net nodig gewees in die ou kerk nie, in die begin van die kerk nie? Of is dit nog steeds vandag nodig en relevant? En jy dalk in jou lewe 'n snaakse ervaring gehad oor die Heilige Gees. Ek weet dat ek self het al 'n paar snaaks goed beleef om mense oor die Heilige Gees en dit mag dalk soos 'n muur in jou gedagtes geskep het en ek hoop dat vandag kan ons bietjie meer lig op daai onderwerp skyn en ek hoop dat jy tot die einde saam met my gaan bly. Dis 'n baie eenvoudige boodskap wat ek glo jou gaan beter help verstaan in wat die Gees doen, wat die Gees se doel is en of die Gees nog relevant is in vandag se lewe. So as jy tot by 3 kan tel, gaan jy hierdie boodskap definitief verstaan. En die rede hoekom ek dit sê is die uitleg van my boodskap is soos volg. Die eerste 3 punte is punte wat ek vir julle gaan sê oor hoekom ek dink mense van vandag dink dat die Heilige Gees irrelevant is. Hoekom hulle dink die Heilige Gees retro is. En dan gaan ek met julle gesels oor 3 redes hoekom ek glo dat die Heilige Gees baie relevant is in vandag se lewe. En dan gaan ek met julle 3 redes deel en 3 maniere deel oor hoe julle die Heilige Gees kan ervaar in jou alledaagse lewe. So as jy tot by 3 kan tel, gaan jy hierdie boodskap baie maklik verstaan. So ons kan heeltemal inspring dadelik en begin by 3 redes hoekom ek glo, nadat ek 'n bietjie navorsing gedoen het, hoekom mense dink dat die Heilige Gees irrelevant is tot vandag. Nou die eerste rede daarvoor is die ketting van onkunde. Jy weet, soms dink mense dat ons gebruik die Heilige Gees en God net as 'n vervanging vir goed wat ons nie verstaan nie. Amper soos die Griekse gode. Die god van donderweer, die god van vuur, die god van water, die god van die aarde. En mense dink dat omdat ons nie sekere goed in ons lewe verstaan nie, gee ons dit aan die Heilige Gees. Ons gee eer aan die Heilige Gees of aan God. En hulle sê dat ons het vandag so baie kennis dat ons het nie meer daai verskoning nodig nie. Ons het nie nodig om gebind te word aan die kennis van onkunde nie, want as daar nog geen oplossing vir iets is nie, dan gaan ons dit seker heel moontlik binnekort kry.
En dit is wat die wereld glo. En die tweede rede hoekom ek glo mense dink die Heilige Gees irrelevant is in vandagse lewens, is as gevolg van die misbruik van mag wat ons gesien het in die vroeë kerk. Nou, vroeë kerk bedoel ek nie die eerste kerk nie, maar ek bedoel kerk in die laaste paar jare. En dit is meer bekend as in Engels die prosperity gospel, nee. Mense wat die Heilige Gees gebruik het as 'n mag om geld in te kry en te gebruik vir hulle self. En so hulle was selfsugtig en hulle het iets gebruik wat eintlik baie heilig is en hulle het geld daaruit gemaak. En mense het gekyk daarna en mense het besef, hoorie, hierdie ou is 'n fraud, hierdie ou is 'n skelm en dit beteken dalk dat die Heilige Gees glad nie waar is nie. So dis die tweede rede. En die derde rede is die troon van trots. Wat gebeur het in sekere bedieninge is dat mense het gevat die Heilige Gees en hulle het gesê, omdat ek die Heilige Gees in my het, het meeste van julle dit dalk nie, en ek weet daar volgens meer as meeste van die mense in hierdie bediening. En so wat gebeur het is, mense het die Heilige Gees as 'n leer gebruik om op die troon van trots te klim, en ander mense in daai bedieninge oor die jare het gesien dat hy oor hierdie persoon weet gebruik dit vir sy eie trots en vir sy eie of haar eie selfbeeld. So dis drie vinnige redes hoekom ek glo mense dink die Heilige Gees vandag heeltemal irrelevant is. Nommer 1, die ketting van onkunde. Nommer 2, die misbruik van die mag. En nommer 3, die troon van trots. So nou wil ek met julle drie redes deel hoekom ek dink dat die Heilige Gees relevant is in vandag se lewe. Abraham Lincoln het gesê dat as jy 'n man se ware karakter wil sien, moet jy vir hom krag gee. En so as mense krag kry, doen hulle snaakse goed daarmee. In my industrie, toe ek in die hele industrie inkom, het hulle gesê dat jou kwalifikasie wat jy kry by die universiteit is soos 'n kaartjie. En daai kaartjie kry jou in by die industrie. Kry jou in van die game van ingenieurswese, as ek dit so kan stel. So, my diploma en my BTEC wat ek nou klaar gekry het, het my hierdie werk gekry. Dit was die kaartjie wat my in die ingenieursbedryf gekry het. En dan sê hulle dat as jy in die bedryf is, dan hang dit van jou af hoe goed jy werk. Want daai kwalifikasie kan nie meer vir jou werk nie. Het klaar vir jou gewerk. Nou is dit van jou, nou hang dit van jou af of jy gaan hard werk en wat jy gaan doen. So, net so hang dit af van ons in ons lewens, hoe ons lewens lei. So, God het iets wonderlik gedoen. Hy het vir ons sy seun gegee, verniet. En hy het met die redding en die wedergeboorte, het hy vir ons sy Heilige Gees gegee, verniet. En daai Heilige Gees en die redding wat ons kry by die wedergeboorte, is ons kaartjie om in die koninkryk in te kom, die koninkryk van God. Maar wanneer ons in die koninkryk van God is, dan moet ons besluit, gaan ons op die Heilige Gees vertrou of gaan ons op ons eie krag staat maak? So, die Heilige Gees kry jou in en jy besluit, dan gaan jy die Heilige Gees vertrou. En al hoe die Heilige Gees jou kan inkry, is natuurlik die wonderlike werk en die voltooide werk wat Jesus op die kruis gedoen het. So, ek glo, en hierdie is my eerste rede, dat die Heilige Gees die fondasie is van ons redding. Sonder die Heilige Gees is daar nie wedergeboorte nie. Sonder die Heilige Gees is daar nie eens 'n vertrekpunt vir jou op die geestelike lewe nie. Hoekom sê ek so? Wel, die wedergeboorte is geestelik, is dit nie? Dit is nie 'n wedergeboorte van vlees nie, ons is klaargebore. Dit is 'n wedergeboorte uit gees. En Jesus verduidelik dit so mooi vir Nikodemus in Johannes 3 van vers 1 af tot 8. En hy sê dat ons moet uit water en gees gebore word om die koninkryk van God in te gaan. Dis wat hy sê. En ek wil nie te veel hieroor sê nie, want ek weet Dominee Henry gaan dit gebruik as een van sy onderwerpe in hierdie week van Pinkster, maar wat ek nodig het vir julle om vanaand of vanoggend of vanmiddag te verstaan, wanneer ook al jy hierdie kyk, is om te weet dat die Heilige Gees is deel van die fondasie van jou redding. Jy kan nie wedergebore word sonder die Gees nie. Dis amper soos wat Suid-Afrika sê as mense strike, nê. No work, no pay. No spirit, no new life. Dis waaroor dit gaan. Geen wedergeboorte sonder die Gees nie. So geen Gees, geen wedergeboorte. En dan is daar een ander ding wat jy moet verstaan voordat ons na die volgende stap toe gaan. En dit is dat in Johannes 20 vers 22, na Jesus se opstanding, verskyn hy aan die disippels.
En dan sê hy die volgende, hy blaas oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. En so voor die dag van Pinkster, het die disciples al die Heilige Gees gehad. So, bere dit self in jou achterkop. En die tweede rede dan, wat ek geloof die Heilige Gees relevant is, as die eerste rede is, dat sonder die Heilige Gees, het ons nie redding nie, en kan ons nie wedergebore word nie, is my tweede rede, dat sonder die Heilige Gees, kan ons nie een van die belangrikste opdragte in die Bybel uitvoer nie. En ek verwys dan na Matteus 28 vers 18 tot 20. Ek gaan dit vir julle lees. Jesus sê die volgende: God het die volle mag oor hemel en aarde aan my toevertrou. Gaan dan maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dan gaan hy verder om te sê dat hulle moet geleer word. Nou, in Lukas 24 vers 49 sê Jesus 'n soortgelyke ding. En dit is half van die einde van Lukas en hy sê die volgende: En kyk, ek sal die belofte van my Vader aan julle stuur. Julle moet in die stad bly totdat julle van God af met krag bemagtig is. En net voor dit het hy vir hulle gesê hulle moet gaan getuig van wie hy is. En dan sê hy vir hulle, maar julle moet wag vir die Heilige Gees, vir die krag van die Heilige Gees. Sien, die Heilige Gees, sy eerste doel is nie vir jou om mense wat blind is te kan laat sien, of siek mense te genees nie, maar die heel eerste ding wat ons sien, is dat die Heilige Gees vir ons krag gaan gee om te getuig. Jesus sê vir die disciples, wag voordat julle getuig. Wag vir die krag van die Heilige Gees. En daarom sê ek dat as jy nie die krag van die Heilige Gees in jou het nie, dan kan jy een van die belangrikste opdragte van Jesus nie uitvoer nie. Dit is soos om in die water te spring van 'n vol swemmat en te dink jy gaan nie nat word nie. Dit is onmoontlik. So vir my en vir jou om te getuig het ons die Gees nodig. Nou, ek weet dat ons vind dit soms moeilik om te getuig, en die rede daarvoor is grootliks as ek self net direct met julle kan wees, is omdat ons vertrou in ons eie krag. Ons wil met mense praat uit ons eie krag en ons eie wysheid. Ons vergeet baie keer dat die Heilige Gees is eintlik 'n kritiese gedeelte van dit. Ek het 'n kollega, en ek en my kollega het so 8 maande gelede baie interessante gesprekke gehad oor die Bybel. Hy het baie vrae gehad oor Christendom en Islam, en dit was regtig 'n wonderlike gesprek. Maar die gesprek het so half uitgeval na so 'n week of twee, en hy het my nie meer baie vrae gevra nie, en hy is, wat die Engelse mense sal noem, skeptiek. Hy glo nie regtig nie, of hy sit op die draad, soos ons sal sê in Afrikaans, en ek het aanhou bid vir hom, en ek het net besef, ons gaan weer gesels oor die Here, en dit was vir my nodig om daar gesprekke met hom te gehad het, en in hierdie week, maandag, om precies te wees, kom hy in my kantoor en hy vraag vir my, Damon, hoe gaan dit met die teologiese studies wat jy doen? En hy verwys natuurlijk na die Veritas kursus wat ek op die oomblik besig is om te doen. En ek sê vir hom, nee, dit gaan baie goed, en ons begin weer te praat, en hy vraag vir my dieselfde vraag, en hy geef hom dieselfde antwoorde. En dan vraag hy my, maar Damon, hoekom maak God mense dood? En toe vraag ek vir hom, maar, kom so om Jannie, hoekom het God mense gemaak in die eerste plek? En hy kyk my so en hy bly stil en hy sê, Damien, gaan jy omgee as ek saam met jou net hierdie pad stap, terwyl hierdie kursus doen, dat ons net saam praat en gesels oor hierdie goed, want hy sê, hy is nou op het punt in sy lewe wat hy wil verstaan, wat en wie God is en wat sy rol dit speel in sy lewe. Is dit nie wonderlik nie, dat as die Heilige Gees deur jou werk, en as jy vol is van die Gees, dat mense met jou gaan kom gesels. Sien, as ek hier my mond die eerste keer oopgemaak het nie, en gepraat het oor die Bybel en oor die Heilige Gees en oor God en oor Christendom nie, sou hy nooit 8 maande later terug kon kom na my toe nie. Want hy sou nie weet hoe ek voel oor geloof nie. Maar omdat hy geweet het, kon hy terugkom. Nou, party van ons dink, ons moet met elke gesprek mense tot die Here lei en hulle tot bekering bring. Dit is nie noodwendig so nie. Mense, wie die Here weet, jy baie lang verhouding gaan hê mee in jou lewe, vat gewoonlik 'n bietjie langer. Hoekom? Want daar is die voordeel van verhouding. Verhouding kan gebou word. Mense kan jou begin vertrou en dan gaan hulle meer vertrou wat jy sê. En dit kan jy net doen as jy gevul is met die Heilige Gees en as God vir jou sekere goed gee.
En dit brengt mij bij mijn derde punt. Als mijn eerste punt was om de Heilige Geest nodig te hebben voor wedergeboorte, was mijn tweede punt dat de Heilige Geest nodig is om een van die belangrijkste opdrachten uit te voeren, wat Jezus gegeven, is mijn derde punt dat zonder de Heilige Geest kan je niet een oorvloed ontvangen van God nie. So ek wil vir jou sê, en hierdie mag dalk jou geloofs chassis bietjie ruk, en dit is dat sonder die Heilige Gees kan jy nie in oorvloed goed ontvang wat die Here vir jou wil doen nie. Hoekom sê ek so? Ek gaan weer net tot by 3 tel met die verse, en dan hoop ek en ek glo dat julle gaan sien hoekom ek so sê. Dit is een aanknoping van Handelinge 1 van vers 8, en dan is dit Efesiërs 3 vers 20. So Lukas skryf in Handelinge 1 dat Jesus is op pad hemel toe, en iemand stop hom regtig nie, maar hulle vra vir hom: Jesus, is dit nou die tyd dat die koninkryk van Israel gaan kom en dat Israel basies gaan heers oor die nasies? En Jesus sê toe vir hulle dat dit is sy Vader in die hemel wat daar goed bepaal. En ek wil dit met julle bespreek en ek wil dit vir julle lees. So kom ons gaan kyk na Handelinge 1 van vers 7 tot 8. Onthou daai vraag wat hulle gevra het. Dit is Jesus se antwoord. Die Vader bepaal hierdie datums. En die bedoeling is nie dat julle dit moet ken nie, maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstehands van my vertel. In Jerusalem, oor die hele Judea, in Samaria en tot in die uithoeke van die aarde. En so, het is belangrijk om hier te sien dat Jesus sê nie dat die Heilige Gees is hierdie mystical kracht wat jy gaan ontvang nie. Hy sê, jy gaan die Heilige Gees ontvang en die Heilige Gees gaan vir jou kracht gee. Het is amper soos een geskenk op een geskenk. En wat dan gebeur is dat hulle ontvang een paar dae daarna, nadat Jesus opgegaan het naar die hemel, ontvang hulle die Heilige Gees en Petrus preek. En mense kom tot bekering. Inteendeel 3000 mense kom tot bekering nadat hy die Heilige Gees ontvang het. En dan kan ons nou sien dat die getuig en die Heilige Gees kom saam. Nadat daar getuig was met die krag van die Heilige Gees, is daar 3000 mense wat tot bekering gekom het. Maar dan fast forward ons 'n bietjie na een van Paulus se briewe, Efesiërs. Ons gaan kyk na Efesiërs 3 van vers 20. En dit sê die volgende: Hy moet geprys word, hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Dit het so vinnig gegaan dat ek moet dit net weer lees. Hy wat mag het om deur die krag wat in ons werk oneindig meer te doen as wat ons vra of dink om te vra. Hoe kry ons hierdie goed wat God in oorvloed vir ons wil doen en wat hy vir ons kan doen? Ons kry hier die krag wat in ons is. Maar wat se krag praat God hiervan? Waar Petrus hiervan? Dit is die krag wat ons kry van die Heilige Gees, waarvan ons net gelees het in Handeling 1 vers 8. En hierdie krag is wat God gebruik om vir ons hierdie goed in oorvloed te doen. So sonder die krag van die Heilige Gees kan jy nie die goed ontvang van God nie. Kyk, is maklik om te verstaan. Kom ons sê, gestel jy is aan die een kant van een rivier. Hierdie rivier is diep, hierdie rivier is rof. Okay. En aan die andere kant van hierdie rivier is daar een bakkie. Nou hierdie is nie tapoeierbakkies, of jou maas tapoeierbakkies nie. Hierdie is een double cap bakkie. En achterop hierdie bakkie is daar, die bakkie is gelaai met planne vir jou leven, met antwoorde vir jou gebede, met seëninge en met gawes. En die persoon wat hierdie bakkie bestuur is God. Hy is 'n uitstekende drywer. En dan is daar 'n brug. Nou hierdie brug is een van daai brug wat kan oplig. Soos daai brug wat kan oplig sodat die skepe deur kan vaar. En hierdie brug verteenwoordig die Heilige Gees. Nou wanneer jy die Here aanneem en wedergebore is, kry jy daai brug, maar daai brug kom opgelig in jou lewe. Dit is hoe hy lyk by die rivier. Hy is opgelig. Nou, jy kan naar die brug toe stap, en jy kan hom vat, en jy kan hom ruik, en jy kan hom proe, en jy kan hom lek, maar voordat die brug nie afkom nie, gaan hy nie sy doel verrig nie. So, mense kan in hun levens die Heilige Gees sien en ervaar, maar nie die volheid daarvan nie, omdat die Heilige Gees
brug nog op is. En ek gaan nou vir julle verduidelik hoe om dit af te kry. So, wanneer ons gevul word met die Heilige Gees, en dit is wat gebeur in Handelinge 2, dan kom die brug af. So, jy kry die brug, en die brug kom af as jy gevul word met die Heilige Gees. Daar is nog een baie maklike manier om dit te verduidelik. Kom ons sê dat as jy weergebore is, kry jy 'n lamp. En hierdie lamp hou jy in jou hand vas. Dit is 'n elektriese lamp. En hierdie lamp is af. Nou, jy kan vir die rest van jou lewe, en van jou loop nou vir baie lank met hierdie lamp af in jou lewens. En hierdie lamp verteenwoordig die Heilige Gees. En die Heilige Gees kan by jou wees, naby jou wees, maar hy kan dalk af wees. Die skakelaar is die ander. En as jy gered word, het jy daai lamp. Maar as jy gevul word met die Gees elke dag, is dit soos om die skakelaar aan te sit. Dit is net soveel meer wat jy kan sien, dit is net soveel meer duidelik wat die Here in jou lewe wil doen. En so, as jy probeer om goed te ontvang van die Here sonder die Heilige Gees, is dit soos om te probeer om 'n app of 'n video te download op jou foon sonder internet. Dit is onmoontlik. En as jy onseker is daaroor, vra die tieners in jou huis, hulle gaan vir jou kan sê. So, dit is die drie punte dan in opsomming, hoekom ek glo die Heilige Gees so relevant en krities belangrik is in ons lewe vandag, is die eerste een, die feit dat die Heilige Gees is nodig vir ons wedergeboorte, nee. En die tweede een, is dat die Heilige Gees nodig is vir ons om dit te doen wat Jesus ons vra om te doen. En die derde een is dat sonder die Heilige Gees kan ons nie hierdie oorvloedige goed wat God vir ons wil doen ontvang nie. En so ek wil met die rest van my tyd drie goed met julle deel, wat ek glo jou gaan help om altyd daai skakelaar aan te hê van die lamp in jou hand en altyd daai brug af te hê, sodat God oor kan ry in jou, en met 'n prentjie in jou kop, oor kan ry en vir jou die antwoorde van jou gebede kan gee en vir jou die planne vir jou lewe kan deel mee en die seëninge en die gawes vir jou kan gee in oorvloed, en dat hy hierdie goed in oorvloed vir jou kan doen. Is julle reg? So, die eerste praktiese stap, en hier is al vir volgende stap vir jou, as jy voel dat jy is dalk nog nie op die plek waar jy voel jy het die Heilige Gees nie. Kom ek sê vir jou vandag, dit is verskrikkelijk makkelijk om dit te kry. Dit is 'n eenvoudige gebed. Dit is 'n gebed wat jy kan bid tot Jesus en sê dat jy neem hom aan as jou verlosser en jou saligmaker en jy bely al jou sondes voor hom en jy glo dat hy dit weggevat het vir jou. En dat jy nou wedergebore wil word met die Heilige Gees. En dan ontvang jy dit. Dit is nie rocket science nie, jy hoef nie deur klomp goed te spring of 'n obstacle course te doen nie. En dan as jy die Heilige Gees het, wil ek hierdie drie goed met jou deel, wat ek glo jou gaan help om elke dag daai brug af te hê en die skakelaar aan te sit. Die eerste een is om tyd te spandeer en te wag. Onthou julle in Lukas 24 vers 49 het ons gelees dat Jesus sê vir hulle interessante ding. Eers sê hy vir hulle, gaan getuig, en dan sê hy vir hulle, maar wag. Getuig, maar wag eers. En ek dink, lank wag in ons generasie is amper 'n vloekwoord, nee. Jy hoef nie meer lank te wag by plekke nie. Jy kry jou kos met op jou vingerpunte of jy kan op Uber Eats of op Mr. D kan jy bestel. Jy kan jou meubels bestel, jy kan net klere bestel. Enigiets kan jy bestel oor die internet. En alles gebeur vinnig. So wanneer ons hoor lank wag, dan is dit hierdie ongemaklikheid wat in ons opkom. Nou, ek wil jou aanmoedig om te wag op die Heilige Gees. En om te wag op die Heilige Gees beteken nie dat jy vir ure lank sit en dan moet jy werk toe gaan en dat jy gewag vir die Heilige Gees en hy het nie gekom nie. Om te wag op die Heilige Gees beteken dat jy tyd spandeer in sy teenwoordigheid, tyd spandeer in die woord, en dat jy bereid is om nie met jou eie krag iets te doen nie, maar dat jy bereid is om te wag vir die krag wat God beloof het. Dit is eindelijk so half 'n vertroue ding weer, is dit nie? Dat as jy nie God vertrou nie, dan wil jy nie wag nie. Jy wil dit nou doen in jou eie krag. Maar as jy God vertrou, dan sal jy wag. Jy sal wag tot jy die krag kry. En dan die tweede een, is om tyd te spandeer in God se teenwoordigheid. Was die eerste een, en om tyd te spandeer om 'n twee in aanbidding. Nou wat beteken dit? Bekendste aanbidding is natuurlik met ons woorde, nee, en met liedjies en ons sing, en dit is lekker. Maar daar is ander maniere waarop jy God kan aanbid. En ek wil jou aanmoedig om in hierdie week te wag en te bid tot God. En vir die Heilige Gees te vra om jou te lei. En ek dink soms aan maniere hoe ek die Heilige Gees aanbid
sonder my liedjies en my woorde as ek bid, ek kan bid die Heilige Gees deur my liggaam rein te hou. Ek kan bid die Heilige Gees deur mense in my lewe met respek te behandel. Ek respekteer en aanbid die Heilige Gees deur alles wat ek doen, te doen tot eer en verheerliking vir die Here. So jy kan God aanbid met jou leefwyse, kan jy nie? En in 1 Korintiërs 10 vers 31 staan presies dit. Ek gaan dit vir julle lees. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê die volgende: Wat julle ook al eet of drink of wat julle ook al doen, doen alles tot eer van God. En so wil ek jou aanmoedig om alles wat jy doen tot eer en verheerliking van God te doen, want dit gaan die Gees net soveel meer geleentheid gee om te werk in jou lewe, gaan dit nie. En dan wil ek met jou die derde en die finale punt deel, oor wat ek glo jou gaan help om daai brug toe te hou. En dit is om tyd te spandeer in bijeenkomste. En dis bijeenkomste soos hierdie. Nou, ons kan mekaar dalk nie sien in die kerkgebou nie, maar ons kan mekaar sien op skerms. En dit is nie net vir kerk bijeenkomste nie, is dit nie. Dit is ook vir sel bijeenkomste. Ons is bevoorreg genoeg om apps te hê soos Zoom, waar ons by mekaar kan kom en hulle is dit op die skerm. Nou, hoekom sê ek, jy moet tyd spandeer in hierdie bijeenkomste? Wel, ons hou baie van stories. Hou ons nie baie van stories nie, nee. So, as ek by mekaar kom, sal my mede gelowiges, kan hulle vir my stories vertel van wat in hulle lewens gebeur, getuienisse. En ek kan vir hulle getuienisse vertel. En ons kan mekaar se geloof so bou en dalk het ek nie die Heilige Gees so baie ervaar hierdie week nie, maar my goeie vriend in Christus het en hy het my vandag 'n storie vertel en dit het my hoop gegee. En jy kry 'n ander perspektief as jy luister na 'n boodskap en as jy in 'n selgroep is. En dit gee vir die Heilige Gees nog meer plek om in jou hart en in jou gedagtes te werk. En so ten opsomming, spandeer tyd in God en wag in sy teenwoordigheid. Spandeer tyd in aanbidding. Spandeer tyd daaraan om regtig bijeenkomste by te woon. En waar kry ek dit in die Bybel? Hoekom ek sê ek hierdie bijeenkomste gedeelte? Dit is natuurlik in Handelinge waar hulle so goed dit beklemtoon het. In Handelinge 2 van vers 43 af sien ons wat gebeur na die Heilige Gees gekom het. Dit sê die volgende: Diep ontzag het oor elke persoon gekom en die apostels het baie wonders en wondertekens laat plaasvind. Al die gelowiges het gereeld by mekaar gekom en hulle het alles wat hulle besit het met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan hulle uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis, maaltyd van die Here gevier en hulle kos met mekaar gedeel in blydskap. Hulle het God deurentyd geprys, daar's die aanbidding gedeelte, en die Here het elke dag mense wat gered word by hulle gevoeg. Dit is vir my een van die mooiste prentjies van wat kerk soos kan lyk. En dit is dan die opsomming van die drie punte. So jy moet net tot by drie kan tel om hierdie goed te verstaan. As jy alles gemis het, wat ek nou net gesê het, as jy op jou ouers se bank gesit het en uitgezoun het, en hierdie is nou die eerste keer wat jy weer wakker word, is hierdie al wat jy moet onthou. Onthou dat wanneer jy wedergebore word, ontvang jy die Heilige Gees. Maar vir die res van jou lewe word jy gevul met die Heilige Gees. En as jy gevul word met die Heilige Gees, dan kan jy die opdragte van Jesus doen. Nie met jou eie krag nie, maar met die krag van die Heilige Gees. En jy kan ontvang van God. En jy kan dit doen deur tyd te spandeer in sy teenwoordigheid, deur tyd te spandeer in aanbidding en tyd te spandeer in bijeenkomste. En dan wil ek net 'n laaste of comment maak oor die eerste drie goed wat ek genoem het. Dink hieraan. As 'n voeltjie bolle op die kerk se dak, vertel dit vir jou meer van die voeltjie as wat het jy vertel van die kerk. Hoekom gebruik ek hierdie snaakse illustrasie? As mense die Heilige Gees misbruik en die naam van die Gees misbruik, vertel dit jou baie meer van daai persoon se karakter as wat het jy vertel van die Heilige Gees. Ons moet besop dat ons nie die Heilige Gees oordeel op grond van wat mense gedoen het nie. As jy die Heilige Gees wil ervaar en wil sien wat hy doen en hom wil oordeel dan moet jy gaan kyk wat hy gedoen het
in die Bijbel en jy gaan kyk wat jy doen, wat hy doen in jou lewe. So wil jy nie jou oë saam met my toemaak en dan sluit ek vir ons af met 'n gebed nie. Here, baie dankie dat ons hierdie tydperk in Christelike geskiedenis kan vier, die tyd van Pinkster waar u mense gevul het met die Gees, hulle gehoorsaam was, gewag het op u. Here, ek vra dat u vir ons geduld sal gee, dat ons sal wag op u Gees, dat ons sal tyd spandeer in aanbidding en dat ons die tyd saam mekaar sal spandeer, Here, soos vir die Handelinge kerk dit gedoen het, in sulke goeie voorbeeld. Heilige Gees, ek vra dat as daar enige iemand is in hierdie diens wat ervaar dat hulle nie die Gees het nie, dat u nou iets in hulle sal wakker maak. Ek weet dat u woord sê dat u sal werk in die harte. En ek bid, Here, dat u dit sal doen. In Jesus naam alleen bid ek dit. Amen. Amen. Ek hoop dat julle 'n baie lekker dag verder het en dat julle die diens geniet het.